Goeiedag en baie welkom hier saam met ons by Alberton Lewensentrum. Ook baie welkom al ons kykers wat vandag vir jou geskakel het. Ons is besig met hierdie reeks oor wie kan die stem hoor van die opgestaande Jesus. En vandag gaan ons kyk na iets baie nader aan die huis. Mense wat nie disippels was nie, mense wat jare later sy stem gehoor het. Voordat ons daarna gaan kyk, kom ons staan op, kom ons sing saam. Ons het die afgelope paar weke gekyk na die opgestaande Jesus se ontmoetings met mense. Maar al die mense was disippels. Het was mense wat verhoudings met Jesus gehad het voor sy kruisiging, nê. Maria was 'n hartseer mens, gebroken mens. Sy hoor die stem van Jesus. Troos aan jou, as jy iewers al hartseer gebroken was, sy stem kan jou optel. En so kan ek nou aanhou, bang mense, verwarde mense, ongelowige self, Thomas, ag daar nie glo nie, maar almal van hulle, en hier is die punchline, almal van hulle het 'n tipe verhouding met Jesus gehad, almal van hulle was disippels gewees voor sy kruisiging, so hulle het hom geken, hulle het van hom geweet, en daarom hoor hulle sy stem. Petrus, wat so skuldig gevoel het en nodig gehad het om vergifnis te kry, hy hoor sy stem en Jesus praat met hom. My en jou vraag is eintlik, maar kan ek ook sy stem hoor? Ek bedoel, ek was nie een van die disippels nie. Ek was nie saam met hom daar nie. Ek was nie op die See van Galilea nie. Ek het nie gesien toe hy Lazarus uit die dood het opwek nie. Ek het nie gesien toe hy die broodjies vermeerder en die visies en die goed nie. Ek is nie een van die disippels nie. Ek kom later in die story. Nou dis waaroor ek nou wil praat is die boek Handelinge. Die hele boek Handelinge gaan oor die klomp mense wat later gekom het en ook die stem van Jesus begin hoor het in hulle lewe. Baie belangrik. Die mense in die boek Handelinge was nie allemaal disippels nie. Filippus hulle, Stefanus hulle, Paulus, die groot man, Barnabas. Hulle was nie allemaal disippels nie. Hulle het nie Jesus geken voor sy kruisiging nie. Hulle het Jesus later ontmoet. En hulle allemaal kry leiding van Jesus, of hulle het verhouding met hom, hulle het gesprek met hom, hulle hoor sy stem. Nou, voordat ons na spesifieke story gaan kyk, net so oor die algemeen. Hoe praat Jesus in die boek Handelinge? As jy nou 'n studie gaan doen, jy Bybel gaan vat, en jy begin van Handelinge 1 af, en jy kyk hoe praat Jesus, as jy sien, party ons sê, Jesus het met my gepraat. So die persoon beweer, hy het hom nie gesien nie, maar die stem hier binne in hom, wat hom oortuig, dat het is Jesus wat met hom praat. Anders sê, die Heilige Gees het ons gelei, of die Heilige Gees het ons verhinder, of die Heilige Gees het met ons gepraat. So, deur die Gees, nou sê jy onthou, op een stadium het Jesus vir sy disippels geblaas en vir hulle gesê ontvang die Heilige Gees. So, ek en jy kry leiding van God af deur die Heilige Gees. En hierdie is iets van ook jou verhouding met die Heilige Gees, jou honger, jou openheid, jou vermoë om te soek na die Heilige Gees. Die Heilige Gees
praat met jou en my. Hy lei ons. Hy geef ons gedagtes, hy geef ons idees, hy geef ons gaves, goed wat ons kan doen. So die Heilige Gees werk. Dan sien ons dat engele aan mense verskyn in Handelinge. Nee, so een engel verskyn en praat, hou ouens of haal ouens uit die tronk uit, maak tronk deure oop, gee gesprekke met mense, goed so. Iets van, en ons sien het ook verder in die Nuwe Testament, dat die engele is dienende, werkende geeste, persone, kandidate, noem het wat jy wil, diensknegte in die hand van die Here. So jy kan leiding van engele afkry, dat die Here met jou praat, deur engele. Ons sien visioene, baie gewildene, in Handelinge. Ek denk aan Petrus, Cornelius, visioen gesien, een doek wat voor Petrus afrol met diere wat hy moet slag en eet, een hele visioen, en so praat God met die kerk vandag nog. En ek en jy, ons is skepties oor hierdie goed, maar ons moet leer om het te sif, ons moet leer om met ander daaroor te praat, en ons moet rarig soek na die wil van die Here. Ons sien nog geen drome. Paulus het gedroom van een Antiochiese man wat hy sien en hy weet hy moet soen toe gaan, hy moet in die richting gaan en dis wat hy moet gaan doen en dis die werk wat hy moet gaan doen. So deur drome kan God met my en jou praat en drome is baie, baie interessant. Ek bedoel, ons kan een hele studie doen oor drome, hoekom ons droom, betekenisse van drome, wanneer praat God deur 'n droom en jou drome is nie somme net, jy het te veel vleis geëet vanavond en nou droom jy nie. Jy kan jou drome gaan neerskryf, jy kan het boek, jy kan het op die rak sit, en jy kan het evalueer, en dan kyk. Okay, dan sien ons in die Bybel, in Handelinge, hulle deur vriende, deur die kerk. Die kerk het saam goed besluit, die kerk het saam gepraat. En hierdie is een van ons groot gemis vandag, in die stem van die Here. Ons kan die stem van die Here saam hoor. En dis waar die kerk, baie mense sê, ek het een verhouding met die Here, en ek hoor alleen, en ek hoor soos Moses, nee? Niemand anders het die Here gehoor, net Moses het by die Here gehoor, Joshua en al die anders het nie gehoor, net Moses het gehoor, en baie keer het ons hierdie houding in die kerk, net die predikant hoor die stem van die Here, nee, ons moet kan goeie debatte voer, en ek praat van goeie debatte, ek praat nie van beklei nie, ek praat nie van skerings nie, ek praat nie van dreigemente nie, ek praat nie van afperserij of manipulasie nie, ek praat van goeie broederskap, wat saam besluit te neem, ek praat van kerkrade, wat ure vergader, en stoei om by die wil van die Here uit te kom, van ouderlinge, wat vas en bid, selle is wat soek, selle wat saam bid en besluit, en saam die wil van die Here soek, die community moet saam praat oor wat die wil van die Here is. Laaste een wat ek dink die Here vandag met ons baie, baie duidelik praat, is natuurlik die Bybel. Onthou die Emmausgangers, Jesus het met Moses, die profete, die konings, al die geskrifte wat op die Messias gesin speel het, het hy begin om vir hulle te verduidelik dat die Messias moes lei. En vandag, een van my grootste vorms, my persoonlik, grootste vorms van leiding by die Here kry, verstaan wat hy vir my sê, wat hy van my wil lees, Bybel lees. Net lees, ek lees. En dan begin goed in my hart stir, verse wat vassak in my hart, skrifte waarin ek weke dink, skrifte wat net le, en ek weet, die Here stir iets in hierdie goed, dis een beweging in my binneste, dis een pad adjustment wat ek moet maak, een nieuwe denke, een nieuwe reeks, een nieuwe opbou, wat ek al, so die Bybel, moet nooit die Bybel onderskat nie. Ek kom ook achter dat die Heilige Gees, hoe hy met my baie keer praat, is hy bring een skrif wat ek weke terug of maande terug gelees het, bring hy net eweskielik op. En nou kry ek hierdie skrif, ek kry hierdie plan, ek kry hierdie gedachte. En dan kom ek achter, maar ek het maande terug gelees en nou kom hierdie skrif weer na vore en dit is een belofte, dit is een uitspraak wat hy oor my leven doen. So, hierdie was sommer net so vinnig gelesie. Die stem van die Here is actief tussen ons mense. Die Here praat vandag. Die Here praat deur die natuur. Die Here praat deur mense, deur vriende, die Bybel, die visioene, drome. Die Here praat. Hy is lewendig. En hy wil met jou praat. Hy wil 'n verhouding met jou hê. Hy wil jou ontmoet. En hy wil 'n journey saam met jou stap. So die stem van die Here praat. Kom ek gee jou een voorbeeld. Van iemand wat nie 'n disipel was nie. Wat nie Jesus gesien het, gekruisig, opgestaan, alles nie. Iemand wat na dit gekom het. Sy naam is natuurlijk Paulus, nee, hy het begin Saulus, en ou Paulus is hierdie fanatiese godsdienstige mens, hy dien nie, jy kan sê die Ou Testament, hy dien Yahweh voor Jesus gekom het, en die middelman geword het, en gesterf het vir ons, so hy is fanatisch op pad, om
kerkmense in die tronk te gaan gooi en te vervolg en te stop dat hulle praat oor Jesus. En hy ry op 'n donkie op pad Damascus toe. Kom ons gaan kyk hoe hoor hy die stem van die Here. Handelinge 9 vers 3, hy sê, toe hy op sy sending naby Damascus kom, het daar skielike lig uit die hemel hom omstraal. Hy het op die grond neergeval en 'n stem vir hom hoor sê, Saul, Saul, waarom vervolg jy my? Wie is u, Here? Het hy toe gevra. Ek is Jesus, antwoord hy. Dit is vir my wat jy vervolg. Sta nou op en gaan die stad in. Daar sal vir jou gesê word wat jy te doen staan. Die man saam met hom was sprakeloos van verbasing, want hulle het iemand se stem gehoor, maar niemand gesien nie. Saulus het van die grond af opgestaan en alhoewel sy oë oop was, kon hy niks sien nie. Hulle is Damascus in, terwyl sy reisgenote hom aan die hand lei. Daar was 'n gelowige in Damascus met die naam Ananias. Die Here het hom in 'n gesig geroep, Ananias. Ja, Here, het hy geantwoord. Daarop sê die Here vir hom, ga nou reguit straat toe, na Judas se huis. Vra daar na Saulus van Tarsus, want kyk, hy is besig om te bid. Ek het hom in 'n gesig laat sien, dat 'n man met die naam Ananias inkom, en sy hande op hom sit, sodat hy weer kan sien. Nou in hierdie verhaal kry ek al klomp goed, nee. Jesus praat, 'n gesig praat, 'n visioen praat, 'n lig praat, al hierdie goed sê net vir jou, Jesus praat vandag met mense. En Jesus kan met jou praat, op die snaakste manier, op die snaakste vorm, en Jesus praat met 'n klomp en bevestig goed. So, pas op vir weird stemme, en daar is die bevestiging. Paulus hoor iets, die mense saam met hom hoor iets, almal is nie seker wat hulle hoor nie, en dan kom 'n ander ou uit reguitstraat, uit Ananias, en hy hoor iets, en al hierdie goed kom by mekaar, en bevestig wat Paulus hoor. Kom ons gaan in die storie. Paulus is nie die mooiste, soetste, liewe Jesuskind nie. Inteendeel, hy is eintlik 'n ongelowige op hierdie stadium. Ongelowig in die sin van, hy glo nie in Jesus nie, hy glo in 'n ander godsdienst. En God is so, Jesus is so lief vir jou en my, dat hy ontmoet ons, selfs terwyl ons nog hier reg is nie. Nou, ons het die hele reeks hieroor gepraat, stikkende mense, gebroken mense, ongelowige mense, nie goed genoeg mense, skuldige mense, hulle hoor sy stem, en hier is Paulus nie reg nie. Dit waarmee hy besig is in sy lewe is verkeerd. Hy solid besig met verkeerde goed. Hy vervolg onskuldige mense. En hy hoor God se stem. So jy, al is jy op die verkeerdste plek waarin jy kan dink nou in jou lewe, God kan met jou praat daar. Op die verkeerdste plek. Al was jy gisteraand op die mees verkeerdste plek en per toeval vanoggend verby die TV en jy sit hom aan. Jy kan sy stem hoor. Hierdie is 'n afspraak wat hy nou met jou. Dis die lig wat jou tref. Net soos met Paulus. En hier sien ons weer die ding. Hoe praat Jesus met hom? Deur 'n vraag. Ons het dit dan nou baie gesien, hè. Hy het Maria gevra, hy het die Emmaus gevra, hy het vir Petrus goed gevra, en hier vra hy vir Paulus. Paulus, wie vervolg jy? Waarmee is jy besig? En hier is die woorde wat mense, jy gaan dit 100 maal hoor sê. Jesus vra jou vra, waarmee is jy nou besig? Want is jou pad met jou lewe? Waar wil jy eindig met jou lewe? Wat wil jy reg kry met jou lewe? Wat 'n verskil wil jy maak met jou lewe? Is jy besig met my? Is jy my regtig lief? Jesus gaan my en jou nooit ophou vra nie. Vra wat dieper gaan. Vra wat na antwoorde soek. Hier binne in jou en my. Van is ek reg? Met wat is ek besig? Weet ek hoe goed is hy vir my? Weet ek hoe lief is hy vir my? En Jesus kom en hy vra, Paulus vra. Waarmee is jy besig? Wie vervolg jy? Nou, Paulus doen hierdie ding en hy sê, wie praat nou met my? Wie is nou besig in my lewe? En Jesus sê vir hom, jy vervolg my. Hierdie is baie mooi prentjie. Jesus sê, ek en die kerk is een. As jy die kerk vervolg, vervolg jy Jesus. En hierdie is net so 'n stukkie teologie wat jy moet hoor. Baie mense sê, weet jy, ek is baie lief vir die Here, maar ek hou nie van die kerk nie. Ek sê, jammer vriend, jy kan nie die twee skei nie. Toe Paulus die twee probeer skei, het hy gesê, okay, Jesus is hier en die kerk is daar. Ek vervolg die kerk, maar ek volg nie Jesus nie. Toe sê Jesus, nee. Ek en die kerk een. As jy die kerk vervolg, vervolg jy my. As jy kwaad is vir die kerk, is jy kwaad vir Jesus. As jy kwaad is en skinder en lelik is met die kerk, jy doen dit aan sy liggaam, jy doen dit aan hom, jy kan nie die kop, die hoof van die kerk skuif, van die liggaam van die kerk, so pas op wat jy sê oor kerk.
Sop wat jy sê oor die lichaam, oor mense in die kerk, die goed. So Paulus sê, ek sien die moeilikheid. Ek klik nou, dat die kerk wat ek vervolg, is die Here met wie ek praat, die een wat my ken, en my hart ken, en my lewe ken. En wat nou hier gebeur is, Paulus word met blindheid geslaan, en die blindheid, denk ek, is fysische blindheid, maar dit ons baie interessante lesse, is iets van, elkeen van ons met elke nou en dan blind word. Blind word vir ons foute, blind word vir ander mense se foute, blind word vir al ons traditie, ons godsdienst, ons kultuur, blind word vir ons velkleer. Ons moet allemaal deur blindheid gaan, een of ander tyd in ons leven, en jy gaan deur blindheid, wanneer die stem van die Here met jou begin praat. En jy kom achter, ek het verkeerd gekyk. Ek het my hele leven verkeerd gekyk, ek het mense verkeerd gejudge, ek het goed verkeerd gejudge. Weet jy wat nou verander? Jou blindheid, jou oe. Jesus het gesê, in Matteus het hy die ouwens geleer, niemand is so blind, soos iemand nie wil sien nie, en as jou oog duister, is die hele wereld duister. As jy verkeerd kyk, is alles verkeerd. So Paulus moet sy oe verander. En hoe verander jy oe? Deur die stem van die Here, deur Bybel lees, deur bid, deur kerk, deur preke, deur verhouding met goeie Christene, met aanhou sy stem hoor, kry jy 'n nuwe uitkyk op Suid-Afrika, jy kry 'n nuwe uitkyk op kerk, jy kry 'n nuwe uitkyk op Christene, jy kry 'n nuwe uitkyk oor jouself, jy sien God anders, as jy eers deur 'n blindheid gegaan het van sy stem, dan sien jy anders. Weet jy, ek kan eintlik net hier stop en sê, sien jy al anders? Kan jy sê, daar was een tyd toe ek so gekyk het, en nou kyk ek so? Kan jy sê, daar was een tyd toe ek dit gedink het, reg of verkeerd, jimmel, hel, mense, geld, kerk, en nou dink ek dit? As jy nog nie deur so proces was nie, jy was nog nie waar Paulus was nie, jy het nog nie sy stem gehoor, sy stem het nog nie jou naam genoem, sy stem het jou nog nie gestuur nie, sy stem het nog nie jou vader gebring nie. Ok, so Paulus is blind, en hy kan nie sien nie, maar sy oë is oop, so daar is hierdie transformatie van sien wat plaasvind. Here sê vir hom, gaan naar die straat toe, en hy bly in 'n sekere plek, by die huis van Judas, en die Here praat met Ananias op 'n heel ander plek, deur 'n gesig en 'n visioen, en sê, daar is nou 'n man, Paulus, en hy is besig om te bid, en jy moet na hom toe gaan, en jy moet jou hande gaan oplê, en dan gaan hy weer begin sien, en Barnabas kom in die story, en Barnabas begin Paulus te leer, oor Jesus, en al die goeders, en vat hom in die kerk, en hier is die ander belangrike ding, jou journey met God, gaan nooit alleen wees nie. Ons is baie lief vir die woorde, ek in my klein hoekie, en jy in joune, ne? En ek is reg, en jy is verkeerd, en ek doen wat ek wil. Jesus sê hier, ek gaan altyd mense jou pad langs stuur. Mense wat jou gaan help, mense wat jou gaan begelei, mense wat vir jou gaan bevestiging gee, mense wat jou gaan help, mense wat jou gaan ondersteuning gee, mense wat jou gaan intree gee. Nou, hier is die moeilikheid van kerk. Hoe onderskei jy tussen al die mense? Want as mense wat weer inkom om jou te bedrieg, as Paulus waarskie op ander plekke en sê, daai ou is nie 'n goeie ou wat nou weer inkom in die kerk nie, daai ou kom ons skering te bring, daai ou doen dit, hoe onderskei jy? Hoe weet jy, watter mense is Ananiase, wat my kom help om beter te sien, beter te hoor, beter te glo? Ek dink, die enigste manier ons dit weet, is maar 'n padstap in 'n verhouding, saam met hom, saam met die Here. Te bly, te groei, te stoei met sy stem. En dis waarmee ek hierdie reeks wil afsluit. Moet nooit ophou stoei om sy stem te leer ken en te herken en te identificeer. Ek dien die Here, ek weet nie, 30 jaar plus, al 35 jaar in my lewe, het ek al 'n verhouding met die Here. Lees ek Bybel, bid ek, kom pra elke Sondag van my lewe in 'n kerk, het ek al honderde duisende preke en goeders gehoor. En ek is nog steeds besig om te probeer uitfigure, hoe is sy stem, hoe is sy stem meer, hoe kan ek akkurater sy stem hoor en weet wat om te doen, moet nooit ophou stoei nie. Die antwoord is nooit klink klaar nie, die antwoord is nooit klaar geskryf nie. Ek en jy het sy stem nodig. Paulus was op verkeerde pad en hy moes sy stem hoor, sy oë verander om op die regte pad te kom en kom ons sluit daarmee af. Dalk is jy op verkeerde pad, dalk kyk jy verkeerd na die wereld, dalk kyk jy verkeerd na jouself, dalk kyk jy verkeerd na die kerk, dalk kyk jy verkeerd na God, dalk kyk jy verkeerd na geld, ons kan aanhou. En jy het nodig, dat Jesus jou stop, en jou blind maak vir 'n oomblik, en jy niet kyk. Ons gaan nou saam bid vir mense wat niet wil kyk. Kom ons luister eers na die lied. My hart verlang, my siel begeer, om die gesig te sien, ek hoor my naam.
Kom ons bid saam. Hemelse Vader, ons erken, ons stap nie altyd die regte paai nie. Ons kyk verkeerd, ons sien mense verkeerd, ons sien ons naaste verkeerd. Ons sien God verkeerd, ons sien die kerk verkeerd. Ons is net soos Paulus. En daarom dank U Here dat selfs 'n Paulus U stem kan hoor en kan verander. Verander my vandag, verander my hart, verander my oë. Dis regtig my gebed vir myself en ons land in Jesus naam. Amen.